Kom hier so. Hallo oupa, ek het 'n bietjie vir ouma kom kuier. Kom hier so. So langsaan is 'n boek geskryf deur Michelle Meyer wat by die Woordfees gewen het. 'n Kort verhaal, 'n baie interessante, kontroversiële verhaal. Wat almal basies so baie mense raak in wêreldwyd. En hulle het my benader om te kyk na die om dit te verwerk na die film toe. En ja, so het dit gekom dat ons nou hierso sit en by kyk net Silverskermfees. Hulle het 'n skitterende werk daarvan gedoen in die sin van, ek dink die oordrag van kortverhaal na kortfilm in hierdie spesifieke geval was 'n uitdaging en ek dink Jared en Harold het daarin geslaag om werklik waar die gevoel en die boodskap oor te dra op 'n baie suksesvolle manier. Ja, ek dink dit is 'n baie interessante topic. Soos hy sê, dit is 'n tendens wat wêreldwyd plaasvind. Persentasiegewyс kyk ons na 30 tot 40% van kinders wat wêreldwyd gemolesteer word binne families. Jy weet? En partykeer gebeur dit so naby aan jou dat dit langsaan kan gebeur. Ja. En dis waar ons titel langsaan vandaan kom. Dit was die laaste wat ek wil sê, was baie belangrik vir ons om vir my as 'n filmmaker, die belangrikste ding is eintlik as enigiemand die film kyk en dit met iemand gebeur, jy weet, en dat dit 'n actually ietsie trigger. Net vir mense sê, as dit ooit gebeur, wie iets daarvan weet, praat daaroor, want mense praat hier daaroor. En dit raak 'n donker geheim wat innocent stolen, as it were. Ja, absoluut. En dit raak 'n donker geheim. So dit vir ons as filmmakers is dit meer net om 'n film te maak, is ook regtig om te kyk of 'n mens 'n verskil kan maak, as ware. Ja. Ek was baie bevoorreg in die sin dat Kyknet en Idea Candy vir my ongelooflike goeie teksmentors gegee het. Onder andere Brett Innes en Josh en Luke Rouse en Matthijs Boshoff, wat geweldig bydrae gelewer het tot die ontwikkeling van die teks. En Tina Creer was net, ja, priceless in die sin van sy het absoluut leiding geneem en my absoluut deur die proses gehelp en ja, hier is die teks vandag. So ek het 'n insaag gehad waaroor ek baie dankbaar was, want dit was 'n leerkurwe vir iemand wat niks van draaiboek of film maak af weet nie. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.